en in jou hart is daar fluisteringe. Uit Ox Wagons on Track, deur Herman Charles Bosman. Wanneer ek die reën so wit sien neersous op die doringbome, soos nou, het oom Skalk Lourens gesê, onthou ek 'n ander keer toe dit gereën het. En daar was 'n meisie aan die droom in 'n ossewa. En in antwoord op haar droom, het 'n minnaar uit die veld uit na haar toe aangegalop gekom. Maar hy het net 'n klein rukkie vertoef, hierdie minnaar wat uit die mis van die reën en die warmte van haar drome na haar toe gekom het. Maar tog, toe hy nie meer daar was nie, was daar 'n stadige kyk in haar oë, wat haar minnaar heel wat moes verbuister het, want dit was 'n kyk van bevrediging, wel amper. Ons was na Ceres toe vir die nagmaalsdiens, wat ons een keer 'n jaar bygewoon het. Jy weet mos hoe dit gaan met nagmaaltye. Die Here versprei hierdie feesverrigtinge oor 'n hele paar dae, sodat jy tyd het om nie net kerk toe te gaan nie, maar ook bioskoop toe. Soms kan jy self kroeg toe gaan, maar dan moet jy agterom gaan, deur die donker agterstraatjie langs die klerewinkel. Ceres is 'n klein plekkie, en sou jy gesien word waar jy gedurende die nagmaal by die kroeg aangaan, kon jy verwag dat die mense sou praat. Ek onthou nog hoe verras ek een oggend was, toe ek by daardie donker agterstraatjie langs die klerewinkel ingegaan het en die predikant daar raak geloop het, nog besig om sy mond af te vee. Die predikant het na my gekyk en sy kop heel plegtig geskud en ek het baie skuldig gevoel. En so het ek toe maar liewer bioskoop toe gegaan. 'N paar dae later, op die pad na Groot Mariko, het daar 5 ossewaans vol mense wat die nagmaal in Ceres bygewoon het getrek. Binne in die waatente het die vrouens en kinders gesit en luister na die gietende reën teen die seile. Langs die osse het die druiwers geloop en hulle het 'n lang swepe laat klap, terwyl dit in hulle gesigte gestort reën het. Bo hulle in die lug was alles swart, behalwe vir die herhaaldelike weerlig flitse wat deur die hemele geklief het. Na ek 'n ruk lank op hierdie manier geloop het, het ek eensaam begin voel, en so het ek die sweep aan my voorloper oorhandig en vooruitgeloop na Adrian Brandt se wa toe. Ek het 'n eentjie in stilte langs Adrian geloop. Sy broek was tot by sy knieë opgerol en hy het dit moeilik gevind om sy sweep te swaai en terselfdertyd die reën uit sy pyp te hou. "Dis Minnie," het Adrian Brandt skielik gesê met verwysing na sy 19-jarige dogter. "Daar's een plek in Ceres waar jy Minnie nie behoort te gaan nie. En met elke nagmaal tot my verdriet vind ek uit dat sy daar was, en alles gaan na haar kop toe." "O ja," het ek geantwoord, "dit gebeur altyd." Nogtans was ek ietwat verbaas oor Adrian se opmerkings. Dit het nie vir my gelyk of Minnie die soort meisie was wat haar pa se geld sou gaan staan en mors deur perske brandewyn by die kroeg te gaan loop en drink nie. Ek het begin wonder of sy my nie dalk in die agterstraatjie by die klerewinkel gesien het nie. Maar toe het Adrian aangegaan met sy pratery en ek het rustiger begin voel.
die plek waar hulle daar die bewegende prente wys, het hy verduidelik. Elke keer wat Minnie daarheen gaan, kom sy terug met idees wat vir 'n plaasboer se dogter niks werd is die. Maar hierdie keer het dit haar totaal onmoontlik gemaak. Vereers sê sy dat sy nie meer met Frans de Tooi wil trou nie. Sy sê dat Frans heeltemal te eerlik is. Wel, Adrian, dit behoort nie 'n probleem te wees nie, het ek gesê. Jy kan Frans de Tooi 'n paar dinge leer wat jy gedoen het. Dit sal hom skelm genoeg maak. Soos die manier wat jy gehad het om jou brandmerk te sit op daardie losloper osse wat na jou kraal toe afgedwaal het. Of die manier wat jy na die rinnepes die getalle op die kompensasievorms verander het. Of die manier, Adrian het my nors aangekyk. Dis nie net dit nie, het hy vir my in die rede geval, terwyl ek nog 'n klomp ander dinge probeer onthou het, wat hy vir Frans de Tooi kon leer. Minnie wil 'n mysterieuse soort van 'n man hê. Sy wil 'n man hê wat oneerlik is en met uitheemse maniere, maar toch ook met 'n goeie hart. Sy het so 'n man by daardie prentplek waarheen sy gegaan het gesien en sedertien ons het altwee saam omgekyk. Deur die mistigheid van die wit reën het 'n perderuiter na ons waans toe aangery gekom. Hy het vinnig gery. Ek en Adrian het na hom gestaan en kyk. Teen die tyd was ons waans hy hele enkie agter die ander. Die ruiter het op 'n vinnige galop aangejaag gekom, tot hy langs ons was. Toe het hy gou sy perd met 'n ruk op sy agterpote ingehou. Die vreemdeling het ons vertel dat sy naam Koos Vigaard was, en dat hy onderweg na die Bechuanalandse protektoraat was. Ek en Adrian Brandt het onsself aan hom voorgestel en kort daarna het Vigaard ons uitnodiging om die nag by ons deur te bring aanvaar. 'N myl of wat verder het ons uitgespan. Ons het die 5 waans na aan mekaar getrek en om soveel moontlik beskerming te kon kry, het ons die bokseile bo oorgetrek. Die volgende oggend het die reën opgeklaar. Teen daardie tyd het Koos Vigaard reeds Adrian Brandt se dogter Minnie raak gesien. En so het hy besluit om 'n bietjie later by ons te bly. Ons het verder getrek en vanwaar ek langs my osse geloop het, kon ek Koos Vigaard en Minnie sien. Hulle het agter op Adrian Brandt se wa gesit, sonder hoede, met hulle bene wat afgehang het, en die oggendbries wat deur hulle hare gewaai het. Dit was duidelik dat die vreemdeling Minnie gefassineer het, en dit het ook gelyk of hy baie in haar belang gestel het. Mens raak so wanneer daar, skielik na langdurige reëns, 'n helder oggend aanbreek en daar 'n sagte windjie waai wat die nat gras saggies roer en vir 'n kort rukkie voel jy dat jy ook weet wat die veld weet en in jou hart is daar fluisteringe. Die meeste van die tyd het hulle daar handjie-handjie gesit met Vigaard wat baie gepraat het en Minnie wat haar pragtige kop elke af en toe geskud het en hom so aangemoedig het om aan te hou met praat. Ek veronderstel dat dit wat hy haar vertel het, alles leens was, soos net 'n verliefde jong kerel leens kan vertel.
Figaard was lank en donker en nekkies aangetrek. Hy het 'n windmaker stap gehad, met gemaklike en charmante maniere, en ons het almal van hom gehou. Daardie aand, toe ons langs die groen rivier uitgespan het, was alles baie aangenaam. Ons het almal om die kamp gevuur gesit, vleis gebraai en mieliegrys gekook. Ons het liedjies gesing en spookstories vertel, en ek het gewonder wat Frans de Tooi, die eerlike jong kerel in Zeerust, wat deur Minnie afgewys en weggestoot is, sou gedink het, as hy Minnie Brand en Koos Figaard so onbeskaamd te mekaar se arms kon sien sit, vir die hele wêreld om hulle verliefdheid te sien, terwyl die lig van die kampvuur 'n ryke gloed oor die passie en opwinding wat op hulle gesigte was, gegooi het. En ek het geweet hoe wonderlik die verbygaande oomblikke vir hierdie twee was. Hoewel ek tog op 'n manier, op een of ander manier, omdat ek so baie van die wêreld gesien het, ook jammer vir hulle gevoel het. Die volgende dag het ons nie getrek nie. Na die swaar reens was die groen rivier in vloed, en oupa van Tonder, wat lank in die Kaap gewoon het, en wat heel goed onderleg was in die maniere van riviere, en wat selfs geweet het hoe om te swem, het ons vertel dat het nie veilig sou wees om die rivier vir die volgende 24 uur oor te steek nie. Gevolglik het ons besluit om tot die volgende oggend daar in die kamp te bly. Aanvanklik was Koos Figaard nog heel ontstel oor die nuus, en het hy verduidelik hoe noodsaaklik dit vir hom was om op 'n sekere dag die Bechuanalandse protektoraat binne te gaan. Na ruk echter het dit gelyk of hy meer versoen geraak het met die noodsaaklikheid om te wag tot die rivier gesak het. Maar ek het opgemerk dat hy herhaaldelik oor die veld uitgekyk het, in die rigting waarvandaan ons gekom het. En ek het gedink dat hy nogal tamelik onrustig daarin gestaar het. Dit het aand geword, en die bewoners van die vyf waans het om die gloed van die vuur by mekaar gekom. Op 'n manier was daardie aand nog grootser en fraaier as die vorige aand. Die liedjies wat ons gesing het, was roerender, en die stories wat ons vertel het, het geklink of hulle indrukwekkender en kragtiger was. Teen die tyd wat die waans die volgende oggend gered was om deur die drif te trek, was daar groot opwinding. En die opgewondenheid was nie net in die gewoel om die osse ingespan te kry nie. Toe ons die rivier oorgesteek het, was dit sonder Koos Figaard, en daar was 'n stadige kyk in Minnie se oë. Die waans het deur die water gekreun en gespat, en ons het Koos Figaard vir die laaste keer gesien, waar hy op 'n perd gesit het, met 'n ruiter in uniform aan beide kante van hom. En toe hy sy hoed opgelig het om ons vaarwel toe te waai, moes hy beide hande gebruik, want sy gewrigte was in boeie. Wat ek egter altyd sal onthou, is die stadige kyk in Minnie se oë. Dit was amper 'n soort van bevrediging by die gedagte dat al die dinge wat gebeur het met die meisie en wat sy in die rolprent gesien het, nou ook na haar toe gekom het.